Goeiemôre graad 6. So vanoggend spring ek sommer dadelik weg met ons slide show want ons het nogal so 'n paar woordsomme om weer te werk. Nou ek wil net gou-gou eers hê, ons moet net gou-gou eers praat oor die woord probleem. Reg. Ek wil nie hê jy moet 'n woordsom sien as 'n probleem nie. Reg, 'n woordsom is glad nie 'n probleem nie. Nie ons rede hoekom ons dit woord probleme noem is omdat dit 'n situasie is en ons moet die situasie gaan oplos, reg? En 'n ander woord vir situasie is 'n probleem. So moenie 'n woord probleem sien as 'n probleem nie. Sien dit as 'n lekker uitdaging en iets opwindend om te doen. En die hele punt van wiskunde is om ons te help om probleme maklik op te los, reg? Dis hoekom ons wiskunde doen. So ek wil nie hê jy moet die woord probleem sien en dink, "Ag, genade, hier gaan nou moeilik wees en ek kan dit nie doen nie." Jy kan dit doen, dis verskriklik maklik. Nou, ek is 'n prentjie mens, okay? Ek hou daarvan om prentjies te teken en dit vir myself so logies as moontlik te maak. So vandag gaan ek vir jou wys hoe om in meeste situasies 'n prentjie te teken sodat jy die prentjie kan sien in jou kop en dan gaan jy sien hoe maklik is dit om daai probleem op te los. Okay. So ek wil nie hê jy moet sien probleme en dan dink, "Ag, oh, kan dit nie doen nie, dis te moeilik." Dis glad nie moeilik nie, dis verskriklik maklik. Okay? Soos die woord probleem sien, dink, "Aha, ons gaan 'n oplossing vind." Dis al wat jy moet sien wanneer jy die woord probleem sien. So gaan jou wys hoe om dit wiskundig te doen en in baie van hierdie somme is daar 'n prentjie wat ons kan teken om dit vir onsself maklik te maak. Okay, is jy gereed? Kom ons begin. Nou so voordat ek net wegspring met my eerste probleem wil ek net eers vir jou wys baie van hierdie woordsomme wat ek vandag gebruik het ek uit ou AMESA vraestelle gekry. Nou as jy nie die AMESA vraestelle by jou skool skryf jy is jou skool dalk nog nooit aan die AMESA kompetisie deelgeneem het nie. Dis nogal 'n lekker wiskundige kompetisie. As jy na hierdie webwerf toe gaan, dan gaan jy sien hulle sê vir jou hoe om daarvoor in te skryf en swaan. So miskien is dit iets lekkers wat jy vir jou juffrou wil gaan wys. Dan kan jy dit dalk volgende jaar daarvoor inskryf. So as jy na hierdie webtuiste toe gaan en ek sal hierdie link vir julle op ons boodskappe gaan post binne in ons klaskamer sodat jy daar kan gaan. As jy na hierdie link toe gaan, dan vat dit jou na die ou AMESA vraestelle toe. Nou hierdie vraestelle is verniet gratis. Jy hoef nie daarvoor te betaal nie. Jy kan hulle gaan kry. Of jy kan sommer net Google AMESA past papers. Okay. So ongelukkig moet jy dit nou in Engels Google, maar gaan Google AMESA past papers en dan gooi hy vir jou die eerste skakel wat hy vir jou uitgooi as jy op hom klik, dan vat hy jou na hierdie bladsy toe. Op hierdie bladsy, hier sodat ek nou sommer net 'n 'n stukkie uitgesny om vir jou te wys hoe dit lyk, maar hier is van 2001 tot 2014 se ou vraestelle. Nou partykeer elke nou en dan laai hulle nuwe vraestelle, maar hier's nou nog net tot by 2014 opgelaai. Maar dit is in elk geval 'n hele paar vraestelle wat jy kan gaan oefen. En dan sê jy sien hierso staan graad 6U en graad 6F. Nou hierdie graad 6U is die eerste ronde se vraestel en daai graad 6F is die finale ronde se vraestelle. So die vrae is baie dieselfde, die een is nie moeiliker as die ander nie, dis maar baie dieselfde, maar dit gee vir jou kyk daar lekker baie toetse is daar nou en elke toets het 20 vrae. Okay, so dis nogals baie. Lekker baie woordsomme wat jy kan gaan soek. Daar is 'n memo ook en hier waar staan worked answers, dis die uitgewerkte antwoorde. Dis ongelukkig in Engels, maar as jy domme sukkel kan jy my ook vra en dan help ek jou en wys hoe hulle by die antwoord uitgekom. Okay, so daar is lekker baie. Gaan na daai webtuiste toe of Google sommer net AMESA past papers en gee dit vir jou hierdie. Lekker baie oefening om te gaan doen. Okay, so hierdie vraag het ek gekry uit die AMESA 2014 finale vraestel. Obviously graad 6. Ek het nou net die graad 6 bygesit nie, maar dit was die graad 6 finale vraestel van 2014. Dis waar hierdie vraagie uitkom. So jy sal sien elke keer dat ek dit so vir jou hier in rooi ingesit, dis waar dit vandaan kom. Okay, so uit 'n besending, 'n besending het ek gaan soek, dis 'n batch. Okay, so dis 'n vrag gloeilampies van 3000 gloeilampe is 'n 100 willekeurig geselekteer of gekies. Daai geselekteer beteken gekies. So hulle het daai willekeurig is random. Okay, hulle het random gekies en hulle getoets. 5 van die gloeilampe in die monster is net die hoeveelheid wat hulle gekies het. So daai 100 wat hulle gekies het, is hulle monster was defektief. Omtrent hoeveel defektiewe gloeilampe kan mens in die hele besending verwag? Okay, so wag, voordat ons begin, kom ons vertaal dit net gou-gou vir onsself.
kom ons teken gaan die prentjie in ons kop, reg. So, ek het 'n groot vrag en in die vrag is daar 3000 gloeilampe. OK, kom ons gaan highlight dit vir onsself. Hier laat ek gaan my highlighter kry, gaan sommer in geel highlight. OK, so daar is 3000 in die groot vrag. OK. Toe hulle randomly gaan uittrek. Hoeveel hulle gaan uittrek? Hulle het 100 gaan uittrek. OK, so nou sit ek met 'n klein hoopie van 100 gloeilampe. OK. En hulle toets elkeen van daai gloeilampe. En toe sien hulle 5 van daai gloeilampe, daar 5 van daai gloeilampe werk nie. Hulle is defektief, hulle werk nie. OK. So ek wil weet as 5 van daai 100 nie gewerk het nie, hoeveel van die 3000 gaan nie werk nie? Nou, onthou, dis nou net teoreties, nê? So, ons gaan toets en dan sê ons, okay, teoreties, behoort daar dan as daar in hierdie klompie 5 is wat nie werk nie, dan behoort dieselfde persentasie van die groot lot nie te werk nie. En onthou gou-gou dat 5 as 5 uit die 100 nie gewerk het nie, dat ek dit terug aan my laser toe, as 5 uit die 100 nie gewerk het nie, dan beteken dit 5% het nie gewerk nie. Stem jy saam? Want 5 uit 100 is mos 5%. OK, so 5% werk nie. So ek wil 'n bietjie gaan uitwerk, wat is 5% dan van die 3000? Reg, dis wat hierso staan. OK. As 5 uit die 100 nie gewerk het nie, beteken dit dis 5%, so ek kan aanneem 5% van daai 3000 gaan nie werk nie. Oké, okay, so ek wil gaan uitwerk wat 5% van 3000 is. Nou, onthou jy toe ons persentasie gedoen het, het ek vir jou gesê, as jy 5% van 'n getal moet uitwerk, gaan daar lei om eerste na breuke toe. So 5% is 5 uit 100, en dan vereenvoudig ek, dit gee vir my 1/20ste. Met ander woorde, ek wil gaan uitwerk wat 1/20ste van daai 3000 is. So wat moet ek doen? Ek moet sê 3000 gedeel deur 20, en dit gee vir my 150. Nou moet ek daai 150 gaan maal met my teller wat 1 is en dit gee vir my nog steeds net 150. So ek kan aanneem dat ten minste of ongeveer 150 van die totale hoeveelheid van die totale besending gaan defektief wees. OK, dis een manier hoe ek hierdie kon uitwerk. Wat kon ek nog gedoen het? Ek gaan net vir jou nog 'n manier wys. En die enigste rede hoekom ek met hierdie vraag nog 'n manier doen is sodat jy kan sien daar is nooit net een manier om 'n vraag te beantwoord nie. Hier is honderde verskillende maniere om hierdie probleem op te los. OK, so dit is 'n probleem en ons wil die probleem oplos, maar daar's nie net een manier nie. Daar's net een antwoord, ja, maar daar's nie net een manier nie. OK, so kom ons kyk gou-gou wat nog 'n manier. Ek weet dat 5 uit die 100 is defektief. So hoeveel uit 3000 gaan defektief wees? En herken jy hierdie? Onthou jy heel in die begin toe ons breuke gedoen het, het ons gewerk met ekwivalente breuke en het ons gesê om 'n ekwivalente breuk te kry, moet ek onder en bo maal met dieselfde ding. So ek moet gaan kyk, wat kan ek met 'n 100 doen om by 3000 uit te kom? En van 100 af na 3000 toe kan ek maal met 30, want 100 maal met 30 gee vir my 3000. Wat kon ek ook gedoen het? Ek kon gesê 3000 gedeel deur 100, onthou jy? En omdat 3000 gedeel deur 130 is, weet ek dat as ek 100 maal met 30 kry, 3000. Onthou jy het gepraat van daai inverse. As jy vergeet het, gaan loer weer na ons breuke les. Reg, en dan my reël met breuke is dit wat ek onder doen, moet ek bo doen. So wat moet ek nou met daai 5 doen? Ek moet hom ook gaan maal met 30. En 5 maal met 30 gee vir my 150. So ek weet dat 150 uit daai 3000 gloeilampies gaan moontlik defektief wees. Hoekom sê ek moontlik? Want dit is nie noodwendig nie. Okay? Dit kan nou maar net wees dat daai 100 wat ek willekeurig gaan kies het, was nou maar toevallige slegte hoeveelheid wat ek gekies het. Maar dit is hoe hulle toets hoeveel defektief is daar gaan wees. Dis nou maar net 'n dit het bietjie te doen met data hantering. So as jy bietjie gewonder het hoe werk data hantering, gaan loer na die data hantering afdeling
op volkskool, maar dit is hoe hulle dit doen. Hulle kies een monster, is wat hulle dit noem, so hulle gaan kies een paar en hulle toets een paar en dan weet hulle. As 5% van die paartjies defectief is, dan kan ons maar aanneem dat 5% van die totaal ook defectief gaan wees. So, uit die 3000 uit gaan daar moontlike 150 defectiefes wees. Oké, dit was makkelijk. Nee, kom ons kyk naar die volgende ene. Die volgende ene sê, een motor beweegt in een constante spoed van 120 km per uur voor 30 minuten. Wat er afstand in die motor beweeg? Oké, ek sê weer vir jou, dis wat ek om gekry het, nee. So, dis nie my eie vraag nie, ek kom hier jou mees af vraagstel uit. Oké, so kom ons gaan teken, gaan die prentjie in ons kop, raag ons het een kar, en hierdie kar rij 120 km per uur. Met ander woorde, in 1 uur gaan hy 120 km rij. Maar hy rij nie vir 'n volle uur nie, hy rij net vir 30 minute, sien jy daar? So ek wil weet hoe ver het hy gery in 30 minute. So in 1 uur 120 km. 30 minute is mos net 'n halwe uur. So wat het gebeur met my tyd? Sien jy my tyd het gehalveer, reg? En wanneer die tyd halveer, dan kan ek aanneem die afstand gaan ook halveer, want hy ry teen 'n konstante spoed. Dit beteken, hy was op 'n groot oop stuk pad gewees, daar was geen verkeer gewees nie, daar was geen spoedhobbels nie, daar was geen stopstrate nie, daar was geen robotte nie, niks. Dit was net een groot oop stuk pad, ons kan maar aanneem, het was die hoofweg gewees, en hy het die heel tyd om 120 km gery. So, hierdie nuwe kar wat mens kry, dan kan jy mos cruise control aansit, okay, en dan ry die kar 120 die heel pad, behalwe as jy briek trap, maar hy het niks briek getrap nie. Okay, so, as hy in 'n uur 120 km kan ry, dan beteken dit in halfte van die tyd, gaan hy halfte die afstand aflê. So, 120 moet ek nou deel met 2, en dit geef my 60 km. So hierdie motor beweeg 60 km in die half uur of in die 30 minute. Dit was makkelijk, nee, dit was nie eers 'n groot som gewees nie. Sien jy wat ek bedoel met, moenie die woord probleem sien en dink dis 'n groot probleem nie. Dink dadelik, oplossing, ons gaan die oplossing kry. Okay, so die motor beweeg 'n afstand van 60 km in 30 minute. Dit was 'n makkelike een gewees. Volgende een sê, die skaal toon dat 4 boeke gebalanseer word deur 2 van dieselfde boeke plus 6 kg. Wat is die massa van 1 boek? Nou, in hierdie vraag het hulle vir ons 'n prentjie gegee. Ek het nie self die prentjie gaan teken nie, die prentjie het saam met die vraag gekom. Maar jy hoef nie eers eintlik vir die prentjie te gegee het nie, want daai alles verduidelik dit eintlik klaar. Maar okay, gelukkig het ons na die prentjie gekry. Great. So daar is my prentjie. Okay. Nou, wat sal dan die massa van 1 boek wees? Oké, nou kom ons gaan kyk eers, wat kan ek aan hierdie kant en aan hierdie kant al twee afhaal, so dat het nog steeds dieselfde is? En ek sien, hier is 2 boeke en hier is ook 2 boeke. So ek kan eerste aan al twee kante 2 boeke gaan afhaal. Hier is wat ek het nou vir jou sommer gedoen. So as ek 2 boeke aan hierdie kant afhaal, dan bly daar 2 boeke oor. En as ek 2 boeke aan daai kant afhaal, dan bly daar ook, dan bly daar net daai 6 kg oor, sien jy dit? So daar het ek die 2 boeke weggevat. En hy is nou nog steeds gebalanseerd, want ek het presies dieselfde aan die een kant afhaal as wat ek aan die ander kant afhaal het. Onthou julle toe ons gepraat het oor massa, het ek vir julle gewys die balanseerskool en ek het gesê, dit wat aan die een kant is, moet aan die ander kant wees sodat hy gelyk is. Okay, nou hy het gelyk gebly, want ek het aan hierdie kant 2 boeke afhaal en aan daai kant ook 2 boeke afhaal. So hy het nou gelyk gebly. En nou sien ek 2 boeke is gelyk aan 6 kg. So, wat gaan gebeur as ek 1 boek hier afhaal? Hoeveel moet ek dan hier afhaal? As ek 1 boek hier afhaal, het ek mos na die halfte van hierdie ding afhaal. Nee, want ons 2 boeke, so die halfte gaan 1 boek wees. So, wat gaan met hierdie kant moet gebeur? Ja, hierdie kant gaan ook moet halveer. Reg, so, nou moet ek al twee die kante gaan halveer. So, 1 boek aan daai kant, en halfte van daai kilogramme, so 1 boek gaan 3 kilogram weeg. Hoe kry ek 3 kilogram? Die halfte van 6 kilogram. Kyk net hoe makkelijk was dit, en dis alles net met prentjies, ons het nie eens rarig wiskunde gedoen nie. Die enigste wiskunde wat ons gedoen het is, ons het 6 gehalveer, en ek hoop jy kan 6 halveer, want jy doen het al van graad 1 af. Reg, so kyk net hoe makkelijk was dit, alles net met prentjies gedoen.
Oké, okay, die volgende een sê vir my, Karel spandeer die helfte van sy sakgeld op rekenaarspeletjies. Hy gebruik 1/8 om lekkers te koop en spaar 1/8. Hy het R15 oor. Hoeveel sakgeld kry hy? Kom weer uit 2014 se finale vraestel. Oké, okay. Moenie begin stres nie, teken. Oké, okay, ons werk met halftes of halves en ons werk met achtstes. So kom ons gaan teken een cirkel en ons deel om in achtstes in. Oké, okay, want dit is die kleinste breek waarmee ek werk. So daar het ek nou achtstes. Nou kan ek my cirkel begin inleer. Oké, okay, so die halfte van sy sak gaan spandeer hy op rekenaarspeletjies. Oké, okay, so die halfte van hom wat ek inleer vir rekenaarspeletjies. Alright. Dan gebruik hy 1/8, so 1/8, daar is ek 1/8 ingekleer vir lekkers. Oké. Okay. En nog 1/8 daar spaar hy. So daai 1/8 daar is sy spaargeld. Met ander woorde, dit wat oorbly is dit wat hy oor het. Hulle sê vir my hoeveel het hy oor. So daai pers is dit wat oorbly. Oké, okay, en ons weet klaar wat oorbly is R15, want hulle sê vir my dis R15. Oké, okay. So nou, wat wil hulle weet? Hulle wil weet hoeveel sakgeld kry hy in totaal, reg? So hulle wil weet hoeveel is daai hele cirkel waard. Oké, okay, dis eenvoudig, want ek weet klaar 1/4 is R15. Hoe weet ek dis 1/4? Kyk daar, omdat julle dis hoe groot 1/4 is toe ons breke gedoen het. Aha, terug graad 4 toe, okay, daar is een grote kwart is. So hoeveel van hierdie pers kan in die groot cirkel inpas? Daar is 1, daar gaan nog 1 inpas, hier gaan nog 1 inpas, en hier gaan nog 1 inpas, neem jy saam. So ons weet dat 1/4, daar is 4/4 in die heel. Hoe weet ons dit? Omdat ons het gaan kyk na ons noemer noem vir ons hoeveel deelkies is daar in totaal. Ja, makkelijk nee. So al wat ek met die R15 moet doen, is ek moet hom gaan maal met 4, want daar gaan 4 keer die R15 hier inpas. So 15 maal 4 geef my 60. Met ander woorde, ons weet, Karel kry totaal van R60 sakgeld. En nou, die vraag het dit nie gevra nie, maar nou kan ons gaan uitwerk hoeveel geld spandeer hy op elkeen van die. Wat is die helfte van 60? Die helfte van 60 is 30. So R30 word spandeer op rekenaarspeletjies. Wat is die helfte van 15? Want onthou, 1/8 is die helfte so groot soos 1/4, nê? So die helfte van 15 is R7.50. So hy spandeer R7.50 op lekkers en R7.50 spaar hy. En dit in totaal gee weer vir my R60. Sien jy hoe maklik is dit as ek net 'n prentjie gaan teken? Ek het nie eens wiskunde gedoen nie. Die moeilikste wiskunde wat ek gedoen het is ek het gesê 15 maal 4. En dit doen jy al van graad 1 af. So dit kan jy maklik doen, nê? Eenvoudig. Oké, die volgende een sê, 'n boek en 'n serie saam kost R230. As die serie R60 meer kos as die boek, hoeveel kost die boek? Oké, nou, wanneer jy so iets kry, hulle kost soveel rand saam. Oké, ek het 2 goed gekoop. So kom ons begin deur daai R230 te deel deur 2. OK, dan kry ek R115. So, ek het 'n serie en 'n boek en elkeen van hulle kos R115. OK, 2 goed gekoop, deel hom deur 2. Maar nou gaan die vraag aan. Die vraag sê as die serie R60 meer kos as die boek. OK, wow. So die serie en die boek kos nie dieselfde nie. Hoeveel kos die boek? So nou moet ek gaan dink. Wat gaan ek nou met daai CD doen? Ek kan nie net R60 hier gaan by plus en R60 daar gaan aftrek nie. Want as ek R60 hier by plus en R60 daar aftrek, dan gaan hierdie R120 meer wees as die boek. So ek moet die 60 ook deel deur 2. OK? En dan gaan ek die helfte daarvan by die CD gaan by plus en die helfte daarvan by die boek gaan aftrek. Want dan het ek in totaal met R60 gewerk. Ok, so 115 plus 30 gee vir my 145 en 115 minus 30 gee vir my 85. Nou moenie nie daar stop nie. Kom ons gaan maak seker dat ons nie dalk nou ergens droog gemaak het nie. Ons weet die 2 saam moet R230 kos. So kom ons gaan toets.
145 plus 85 gee dit vir my 230. Ja, dit doen. Ok, so stap 1 is reg. En hulle sê die serie is R60 meer as die boek. Reg? So, ek moet sê 145 minus 85 en dit moet vir my 60 gee. Ah, en dit doen. So nou weet ek my antwoord is reg. So die boek gaan R85 kos. As jy nou hier in die begin gesê het minus 60 of plus 60 en minus 60 en jy het jou die toets gaan doen, sou jy gesien het, oh, dit werk nie. Ok, so dis hoekom het belangrik is om te gaan toets dat jou feite nog steeds reg is. Jy sou gesien het, dit sou nie gewerk het nie. En as jy mooi gaan dink, dan sou jy sien, as jy hier R60 bygeplus het en daar R60 afgetrek, dan het jy eintlik R120 in totaal gewissel mee. En dis nie wat ons moes doen nie, ons moes met R60 gespeel het. Ok, so, weer eens eindelijk het ek vir myself net een klomp prentjies geteken hierso. Makkelijk, nee. Ok, so hier het ek nog een vraagje en hulle klaar vir my hierdie prentjie kom saam met die vraag. Ok, wat is die oppervlakte van die verdonkerde figuur hieronder as die klein vierkantjie, 1 vierkante centimeter voorstel? Draag. So, met ander woorde, omdat dit vierkante centimeter is, beteken dit, daai stukkie daar is 1 cm en daai stukkie daar is 1 cm. Omdat die vierkant is, beteken dit daai is ook 1 cm en daai is ook 1 cm. Ok, maar ek het vir jou 'n formule gegee om die oppervlakte van 'n reghoek of 'n vierkant uit te werk. Hier is nie 'n reghoek of 'n vierkant nie. So wat nou? Nou gaan ons terug graad 4 toe en ons gaan tel die blokkies. So wat ek eerst gedoen het is ek het al die heel blokkies. So al die blokkies wat heel is, het ek gaan tel. En ek het gesien, dit is 12 vierkante centimeter. Ok, toe ek gaan kyk, miskien is die halves wat ek by mekaar kan sit. Sien jy, hieronder is 2 halves, en die 2 halves gaan vir my 1 hele gee. So die rooi is 1 vierkante centimeter. En toe gaan kyk ek hierso, sien jy hierdie stikkie hierso, en as ek die stikkie omdraai, pas hy perfect mooi daarin. Ok, so is nou nie helemaal een halfte nie, maar is een stikkie en nog een stikkie wat saam vir my nog 1 hele gaan gee. En toe sien ek, daar is nou een halve oor en hier so stik. Nou, daar het ek vir jou gaan vergroot. Sien jy, dit is nog steeds die halfte van die blokkie. Hy is net op een snaakse plek in die halfte gedeel. Maar die stikkie daar en die stikkie daar is precies ewe groot. So dit stel een half voor. Reg, al is hy verkeerd of op 'n ander plek ingedeel as daai, dit is nog steeds 'n half. Ok, so die oppervlakte van daai en die oppervlakte van daai is precies dieselfde, al is hy op die verkeerde plek ingekleer. So daai geel gee vir my nog 1 vierkante centimeter. En hoe kry ek nou die totaal? Baie eenvoudig, ek gaan plus alles by mekaar. 12 plus 1 plus 1 plus 1 gee vir my 15 vierkante centimeter. So, die verdonkerde figuur het 'n oppervlakte van 15 vierkante centimeter. Reg, so gaan kyk baie mooi of jy nie blokkies by mekaar kan pas nie. En in hierdie geval het ons nou net probeer die mekaar maak, deur hom snaaks te gaan indeel. Maar daar is nog steeds die halfte. So daai oppervlakte en daai oppervlakte is nog steeds precies ewe groot. Ok, die volgende een het een lang story, reg, hy kom uit 2007, so graad 6 finale vraestel. Ok, gebou A en B adverteer die volgende kantore te huur. So kantoor A vra vir 100 tot 120 vierkante meter, R800 per maand. Ok, so enige kantoor wat van 100 tot 120 vierkante meter vloeroppervlakte het, gaan jy R800 per maand voorbetaal. Gebou B, so dit is nou 'n ander gebou, vra vir tussen 50 en 200 vierkante meter, vra hulle R80, maar dis per vierkante meter en is per jaar. Okay, ek wil weet, as 'n maatskappy kantoor van 110 vierkante meter wil huur, wat kost die goedkoopste kantoor per jaar? Ok, so kom ons gaan werk eerst met kantoor A. Kantoor A of gebou A, is nie kantoor nie, is gebou A, sê dit maak nie saak hoe groot die kantoor is wat jy wil huur nie. Enig iets tussen 100 en 120 vierkante meter, gaan jy R800
'n maand voorbetaal. Nou, 110 vierkante meter pas perfect mooi daarin. Oké, okay. So omdat ek 'n kantoor wil hier van 120 vierkante meter, gaan hy perfect daarin pas en ek gaan R800 per maand betaal, reg? So omdat dit per maand is, moet ek maal met 12 om te weet, want ek wil weet hoeveel gaan dit my kos per jaar. So ek sien, as ek in gebouw A 'n kantoor hier, gaan dit my R9600 vir die jaar kos. Dit is nogals goedkoop, nee. Dit is wat het my per jaar gaan kos. Ok? Kantoor B werk een bykie anders, want kantoor B betaal jy per vierkante meter, maar dis per jaar. Ok? Hoeveel vierkante meter wil ek hier? Ek wil 110 vierkante meter hier. So ek gaan R80 per vierkante meter betaal, so 80 maal daai 110. Ek gaan R80 vir elke vierkante meter betaal. So ek gaan R80 al 110 keer betaal, reg? En dit geef my 8800, maar onthou dis per jaar, want jy betaal R80 per jaar. So ek hoef dit nie nou mee te gaan maal met 12 nie, want dis klaar per jaar. So al wat ek moet doen is ek moet dit gaan maal met die hoeveelheid vierkante meter wat ek moet betaal. So kan gebouw A betaal jy per maand, en kantoor B betaal jy per vierkante meter, dis klaar per jaar. So wat sê jy is goedkoper? Dit gaan goedkoper wees om by kantoor B te huur, want ek betaal net R8800 vir die jaar. So al betaal ek per vierkante meter, is dit goedkoper om by kantoor B te huur, want hulle vra net R80 per vierkante meter. Ok, dit was eenvoudig geweest. Volgende, nou hierdie het ek self uitgedink, jy sien, daar is nou geen Amesa vraag meer by nie, ek het homself uitgedink. Ok, ek wil een swembad vol water tap. Reg, so sien so lang een swembad in jou kop. Die swembad is reghoekig. Ok, nou wacht net gaga, wacht gaga. Kan een swembad reghoekig wees? Ja, reghoek is mos plat. En een swembad moet diep wees. So ek sê vir jou, hy is reghoekig. Nou moet jy dadelijk besef, ek gaan eindelijk met 'n reghoekige prisma werk. Ok, want onthou hy diepte. Reg, so dit kan nie net 'n reghoek wees nie. Dadelijk moet ek dink, oh, ek wag, is 'n reghoekige prisma. Ok, hy het 'n lengte van 25 meter, 'n breedte van 10 meter, en hy is in 'n gelyke diepte. Met ander woorde, dis nie 'n swembad wat vlakkant en 'n diepkant het nie, dis 'n swembad wat ewe diep is oralste. En sy diepte is 3 meter. Sjoe, dis nogals 'n groot swembad, nê. Ok, so stop net eers daar, voordat jy 'n treukie verder gaan, gaan teken gaga vir jouself die swembad. Ok, so ek het al vir jou gesê, dit moet 'n reghoekige prisma wees, want as dit net 'n reghoek is, beteken dit, ons het net 'n plat prentjie, daar kan die water ingaan nie. Hy het 'n lengte van 25 meter, 'n breedte, so daar is sy breedte van 10 meter, en hy is 3 meter diep. Ok, sien jy die swembad? Graag. Nou vraag ek. Ek wil 1000 liter water gebruik per kubieke meter. So vir elke kubieke meter wat ek het, het ek 1000 liter water nodig. Hoeveel water gaan ek benodig om die swembad heeltemal vol te tap? Met ander woorde, ek wil weet wat is hierdie swembadse volume. En as ek weet wat die volume is, as ek weet hoeveel kubieke eenhede pas hier binne, dan kan ek gaan uitvind hoeveel water kan ek ingooi. Ok, so kom ons begin met volume. Onthou, die volume van 'n reghoekige prisma, ek het vir jou gesê ons werk met 'n reghoekige prisma, nê, is lengte maal breedte maal hoogte. O, maar ek het nou nie hoogte nie, o genade, ek het net diepte. Is daar 'n verskil tussen diepte en hoogte? Ja, daar is 'n verskil tussen diepte en hoogte. Hoogte gaan wees, ek staan binne in die swembad en ek kyk op. Diepte gaan wees, ek staan buite die swembad en ek kyk af. Ok, so gaan daar 'n verskil in die afmeting wees? Nope, hy gaan 3 meter wees. So moet nie skrik as jy weet, ek kort hoogte, maar nou het ek diepte nie. Diepte beteken maar net, ek staan van die boaf en kyk af. Hoogte beteken, ek staan van onderaf en kyk op. Ok, reg? So 3 meter, my diepte is met ander woorde my hoogte. So kom ons gaan werk uit. Die volume gaan wees 25 maal 10 maal 3. 25 maal 10 is 250, maal 3 geef my 750 kubieke meter. Kubieke, onthou ons 3 eenhede, so dis 3
kubieke meter. Van hier was het nou makkelijk, want ik zei per kubieke meter, so vir 1 kubieke meter het ek 1000 liter nodig. So ek moet 750 keer 1000 liter gaan gebruik. So al wat ek moet doen is, ek moet nou gaan maal met 1000. So 750 maal met 1000 geef my 750 1000 liter. En dis my antwoord. Ek het 750 1000 liter nodig om my swembad heeltemal vol te gaan maak. Oké, okay, sien jy hoe help dit as ek vir myself 'n prentjie gaan teken? Baie belangrik. En dit hoef nie 'n mooi prentjie te wees nie. Gaan teken om sommige gerof weg. Is net sodat jy jou afmetings kan insit, sodat jy kan sien. Ah, my diepte is eintlik my hoogte. Maklik, nê? Okay, nou, daai selfde swembad, daai selfde swembad, so daar het ek vir jou weer die prentjie neergesit. Wil ek gaan uitverf. Voordat ek hom vol water tap. Hoeveel vierkante meter sal ek moet verf? Ok, nou, onthou gaga swembad het nie 'n deksel nie, nê? So daai wat ek daar sien is eintlik my bodem. So ek moet gaga gaan besluit. Wat gaan ek alles verf binnen die swembad? Ek is so siene gaga 'n leë boksie, want dis eintlik wat ek mee besig is. Ek is besig met 'n leë boksie, ok? So hierdie leë boksie, ek gaan gaga vir jou hierso highlight. Hierdie leë boksie, gaan 'n bodem hê. Nou onthou, hierdie groen wat ek nou hierso so vir jou wys, nê, is dit wat binne is. Dus onder jou swembad se onderkant, want jou swembad het ons nou nie 'n bokant nie, het nie 'n deksel nie, het 'n onderkant, reg? So ek het 'n bodem. Hoe gaan my bodem lyk? My bodem gaan 25 meter lank wees. Ja. En hy gaan 10 meter breed wees. Sien jy dit? Okay, so dis my bodem daar. Volgende, daar is net een van hom. Okay. Volgende het ek hierdie rooi stukkie. Nou, waar lê daai rooi stukkie? Daai rooi stukkie wat jy daarso sien, is hierdie stukkie hierso so. So, verbeel jy nou, jy staan binne in daai swembad, reg? En jy kyk na die lang kant van die swembad. Okay, so dis binne die swembad en jy kyk hierso na die lang kant van die swembad. Jy kom ek wys vir jou dit op 'n boksie. So hierso het jy die swembad, dis nou jou swembad, reg? En jy het ons nou die binnekant van jou swembad. So daar's ons jou groen gedeelte. En daai rooi gedeelte is nou hierdie stukkie hierso, reg? So jy staan hier binne in die swembad en jy kyk na hierdie stukkie hierso, reg? Dis daai rooi gedeelte. So wat gaan ek sien van hom? Ek gaan sy lengte sien en ek gaan sy diepte sien, reg? So dit is waar ek aan daai 25 meter, dit is sy lengte, en hierso so sy diepte, daar is die 3 meter. En laaste, het ek nou nog hierdie blou stukkie hierso so. So kyk hoe lyk hy. Ekskuus, daar is 2 van hulle, nê? Ekskuus vir dit ons aangaan, daar is 2 van hulle. Daar en daar. So daar is 2 van hulle, reg? Kom ons kyk nou na die blou stukkie. So daar is ons die blou stukkie. Nou die blou stukkie sal hierdie stukkie hierso so wees. Daar en daar, so daar is weer 2 van hulle. So wat sien ons? Ons sien die breedte, so die kortkant van die swembad, en weer ons sien die diepte, so ons sien hoe diep hy is, reg? So dit is waar ek my 10 meter en my 3 meter vandaan kry. En weer eens, daar is 2 van hulle. Kom ons kyk, hier is 1 aan hierdie kant, en 1 aan hierdie kant. Reg, sien jy dit? So wat het ons nou? Ons het ons bodem, dis hierdie stuk hierso, wat die groen stuk is. Ons het 2 kante hierso, dis my rooi, en ons het 2 kante hierso, dis my blou. Reg. En ek wil weet, hoeveel vierkante meter sal ek moet verf? Met ander woorde, ek wil weet, wat is die oppervlakte? So, eintlik is ons besig nou met buiteoppervlakte, ons het net die binnenkant gevat. Okay, so ons is eintlik besig om met buiteoppervlakte te werk, ons werk met die binnenkant. So, kom ons gaan kyk, hoe gaan ek dit uitwerk? Onthou die oppervlakte van 'n reghoek het ek vir jou geleer is lengte maal breedte. Reg. So ons kan dit gaan stukkie vir stukkie uitwerk. Die groene se oppervlakte gaan wees 25 maal 10. Kyk, lengte maal breedte. En dit gee vir my 250 vierkante meter. Ons is besig om met meter te werk, nê? Dan die rooi se oppervlakte gaan wees 25 maal 3, lengte maal breedte. En dit gee vir my 75 vierkante meter. En laaste moet ons die blouwe se oppervlakte gaan uitwerk. So die blouwe gaan wees 10 maal 3, lengte maal breedte. Onthou weer, sien nou maar jy ruil die 10 en die 3 om, gaan dit saak maak.
Dit maak jy soukies besig om te maal, gaan sal hy antwoord kry. So dit geef my 30 vierkante meter. En hoe gaan ek nou die totale oppervlakte kry? Ek moet alles net by mekaar gaan tel, maar onthou, daar is 2 rooies en daar is 2 blauwes, onthou asseblief, nê? So wees versigtig, jy moet daai 75 gaan maal met 2. En die 30 moet jy gaan maal met 2, want daar is 2 blauwes en daar is 2 rooies, nê? Daar is net 1 groene, want ons het mos nou nie 'n deksel nie. Ok, so, dis 250 plus 150 plus 60 en dit gee vir my 460 vierkante meter. Met ander woorde, ek sal 460 vierkante meter moet verf as ek die binnenkant van my swembad wil verf. Dit was makkelijk, nê? Kyk, kom ons doen nog een laaste voorbeeld. So, ek kry verf van my swembad op afslag. Indien die verf normaalweg R60 per liter kos, en ek kry R27 per liter afslag, hoeveel persent afslag kry ek? Alright, so kom ons skryf dit net eers gaga as 'n breek. R27 van die R60 was afslag. Ek wil weet, wat is hierdie as 'n persentasie? Ok, eenvoudig. Maar ek het vir jou geleer, gaan herlei na 100 toe. Ok, so ek vind 'n ekwivalente breek vir hierdie op 'n 100. En nou hierdie, jy kan nie 60 'n 100 maak nie. Ok, so toe sê ek vir jou, die ander ding wat jy kan doen is vereenvoudig om eers en dan probeer jy om 100 te maak. Nou ons kon dit hier gedoen het, maar ek het ook vir jou gesê, ons 'n derde opsie. So die derde opsie is om te gaan maal met 'n 100. Want as ek persentasie wil kry, dan vat ek my breek en ek maal hom met 'n 100. Ok, so ek wil vir jou weer wys hoe om dit te doen, want daar is kinders wat my gevra het, hulle verstaan hierdie nog nie lekker nie, so ek wys vir jou weer. Nou weer eens, ek is nie maal oor patroontjies nie, hierdie is 'n patroontjie. Okay, so die patroontjie is maal met 100. As ek wil persentasie kry, vat jou breek maal met 100. So dis 'n patroontjie waaroor ek nie mal is nie, maar ek wys hom vir jou, want dit is ook die regte manier om dit te doen. So wanneer ek 27/60 maal met 100, dan moet ek bo maal met 100 en bo onder maal met 1. So 27 maal met 100 gee vir my 2700. 60 maal met 1 gee vir my 60. Nou, wat staan hier eintlik? Eintlik staan hier 2700 gedeel deur 60. Dis wat hier staan. OK? Want ons wil nou hierdie gaan verander na 'n gemengde breek toe. Okay, so dis wat hier staan. Hier staan 2700 gedeel deur 60. Nou, jy kan net dadelik nou 'n deelsom gaan doen of jy kan hom eers 'n bietjie vereenvoudig en dis my raad. Gaan vereenvoudig hom eers. Hoe gaan ek hom vereenvoudig? Ek gaan hom deel met 10 onder en deel met 10 bo. So, wat is 60 gedeel deur 10? 60 gedeel deur 10 is 6. En 2700 gedeel deur 10 is 270. En nou kan ek daar 'n deelsom gaan doen. Ok, so kom ons gaan doen lang deel, want ek weet jy het nou uitgesien hoe dat ek lang deel weer vir jou wys. Kom ons doen lang deel. So, ek sê 2 gedeel deur 6. Nee, dit gaan nie werk nie. So nou sê ek 27 gedeel deur 6. En dit gee vir my 4. Maar 4 maal 6 gee vir my 24, so ek moet gaan minus. So 27 minus 24 gee vir my 3. Reg, nou sê ek 3 gedeel deur 6, gaan nie werk nie, ek moet daai nulletjie afbring. 30 gedeel deur 6 gee vir my 5, en 5 maal 6 gee vir my weer 30. Ag, so ek sien daar is nie 'n res nie. So, wat is 270 gedeel deur 6? Dit is 45. Nou onthou, wanneer ek 'n breek maal met 'n 100, is my antwoord altyd persentasie. So al wat ek hier gedoen het, is ek het nou van hier af 'n persentasie gaan kry en dit gee vir my 45%. So hierdie sommetjie wat ek hier aan die kant gedoen het, is nie deel van hierdie som nie. Dis sommer net gaga my uitwerk. So ek het net gaga gaan uitwerk wat is 270 gedeel deur 6. Dis wat ek hier aan die kant gedoen het. Dis hoekom hy hier aan die kant staan. En 270 gedeel deur 6 gee vir my
45. Maar omdat ik eindelijk bezig was om te zeggen 27 zestigstes maal met 100, is mijn antwoord in percentage. So, hoeveel procent afslag had ik gekregen? Ik heb 45% afslag gekregen. En jij kan het nou gaan toets. Jij kan gaan uitwerken. Wat is 45% van 60? En jij gaan weer krijgen 27 rand. Dat is het. Dit is so eenvoudig soos wat het is. Sien jy, daar was niet één van die woordsomme wat moeilijk was nie. Elk een van die woordsomme kon ons gaan opbreek het in een prentje en ons kon gesien het hoe eenvoudig is die prentje. En dan is het so makkelijk om het uit te werken. So, die oomblik wat jij sien, probleemoplossing van nou af, wil ik niet hê jy moet vastkyk in probleem nie. Ek wil hê, as jy sien probleem met die ding, ach, oplossing. Ons gaan gaan hierdie probleem oplos, juf juf met wiskunde. Ek hoop jy verstaan woordsomme nou mooi, onthou dis onmoontlik vir my om al die woordsomme wat daar in die wêreld is vir jou te verduidelik. Okay? Ek kan dit nie doen nie, daar is te veel. So as daar 'n woordsom is waarmee jy nog sukkel, stuur hom vir my en dan help ek jou om by die oplossing uit te kom. Reg. Maar wat ek wil hê jy moet doen is sien dadelik die prentjie in jou kop. So verbeel jou, hoe sal dit lyk in die regte lewe? Want hierdie woordsomme is eintlik maar net regte lewe probleme waarvoor ons oplossings moet soek. Ek hoop jy het ons lesse geniet. Onthou, ek is nog steeds beskikbaar vir enige vrae. Ons klaskamer is nog steeds daar. Vra vir my vrae as jy dalk vaspraat. Jy moet 'n heerlike naweek hê. Lekker dag en baie dankie dat jy saam met ons geluister het. Totsiens.